Ons gesels verder oor die voorkoming van geweld teen vroue en kinders. Ek doen baie damesbemagtiging en ek werk gedurig met vroue. En ek ondervind dat baie vroue my vra, hoekom is dit so dat hulle dieselfde tipe man altyd aantrek? Hierdie slegte tipe persoon wat hulle op die ou end op 'n manier in die rug gaan steek of gaan verneder of gaan mishandel. Hoekom is dit so dat hulle altyd daardie selfde tipe aantrek? En dan wil ek vir jou sê, dit is eerstens nie jou skuld as hierdie persoon gewelddadig teenoor jou optree of abusive is teenoor jou nie. Dit is nie jou skuld nie. Jy kan jouself op 'n manier beskerm deur vir jouself af te vra, is ek 'n persoon wat baie empatie het teenoor ander mense? Dit is nogal 'n baie groot teiken vir iemand wat gewoonlik nie baie stabiel is nie en wat op die uitkyk is om iemand op 'n manier te mishandel. Jy kan jouself afvra, is ek 'n ekstrovert? Dis eintlik alles sulke positiewe dinge, maar iemand wat 'n ekstrovert is, is geneig om gewone tipe mans wat gesond dink oor verhoudings eintlik te intimideer. En dan kan jy jouself afvra, is ek nie dalk net 'n bietjie naïef en vertrou ek nie net dalk 'n bietjie te maklik nie? So ja, ek hoop regtig jy kan leer om jou grense te stel en as iemand jou teleerstel en as iemand vir jou jok oor iets of as iemand dalk nie eg is teenoor jou nie of jou verkil, dat jy die grens sal trek.